Ek groet u, baie welkom hier by Gereformeerde Kerk Littleton se skrifbediening en oordenking. Ons vertrou dat ons u veilig en gezond vind en ons bid u die beste van die Here se seën toe. Ek nooi u uit om saam met my vanoggend te lees uit Handelinge 5. Ek gaan lees van vers 17 af tot aan die einde van vers 29. In hierdie geskiedenis word daar vir ons vertel hoe dat die apostels vervolg word. Die hoofpriester en al sy ondersteuners wat aan die party van die Sadduseërs behoort het, is met afguns vervul en het besluit om in te gryp. Hulle het die apostels oop en bloot laat vang en in die tronk gestop. Maar 'n engel van die Here het in die nag die tronkdeure oopgemaak, die apostels uitgelei en vir hulle gesê, gaan staan in die tempel en verkondig aan die volk die volle boodskap van hierdie nuwe lewe. Hulle het gehoor gegee en die môre vroeg na die tempel toe gegaan en hulle het die mense geleer. Intussen het die hoofpriester en sy ondersteuners, die leiers van Israel, vir 'n volle vergadering van die Joodse raad bymekaar geroep en wagte na die tronk toegestuur om die apostels te gaan haal. Maar toe die wagte daar kom, het hulle nie in die tronk gekry nie. Hulle het teruggekom en hulle het vertel, ons het die tronk behoorlik toegesluit gekry en die bewaarders op hulle pos voor die deure, maar toe ons oopmaak en ingaan, toe was daar niemand nie. En toe die bevelvoerder van die tempelwag en die priesterhoofde dit hoor, was hulle uit die veld geslaan en hulle het gewonder wat van die apostels geword het. Net toe kom daar iemand en sê vir hulle, weet julle, die mans vir wie julle in die tronk gesit het, staan daar in die tempel en nou leer hulle die volk. Toe die bevelvoerder en die wagte die apostels gaan haal, maar sonder geweld, omdat hulle bang was, die volk steek hulle onder die klippe. Hulle het hulle voor die raad gebring en die hoofpriester sê toe vir hulle, het ons julle nie uitdruklik belet om die mense in hierdie naam te leer nie? En nou lê die hele Jerusalem vol van julle leer. Boonop wil julle ook ons nog verantwoordelik hou vir hierdie man se dood. Petrus en die ander apostels het hulle geantwoord, 'n mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Ons lees tot sover. Ons gaan dan vanoggend in die bediening van die woord hierdie hele gedeelte met u behandel. Geliefdes in die Here, wanneer die suksesvolle bediening van die waarheid en die genade van die Here begin sigbaar word, dan kry die kerk baie maklik weerstand en teestand. Veral as hierdie bediening van die kerk mense se harte en mense se lewens so begin aanraak dat dit aardse magte en aardse wêreldleiers se aandag begin trek. Belangrike mense. Mense hou dikwels nie van goed wat hulle posisies kan beïnvloed of wat hulle magsbasis kan bedreig nie. Dit is juis hoekom die leiers van die Jode gevra het dat Jesus gekruisig moes word. Hy het hulle begin irriteer. Hy het hulle begin bekommerd maak. En net toe hulle nou weer begin rustig word het, rustig geraak het, toe kom die Here Jesus se volgelinge en hulle verkondig dat hy die dood oorwin het.
Nou, hierdie story moes hierdie leiers dadelijk in die kiem smoor. Die volk het na die apostels begin luister. Die volk het die dinge wat die apostels gepreek het begin glo. Dis toe hulle die predikers begin dreig. Dis toe hulle hulle sommer net opsluit en hulle belet om enigszins weer Jezus sy naam te noem. Dit het echter nie gewerk nie. Die woorde en die wonders van die apostels wat saam met mekaar gewerk het, het meer mense oortuig. Nou besluit die Sanhedrin, die Joodse raad, die Joodse leiers, dat hulle sal moet begin optree. Want hulle posisie, hulle eer en hulle status word nou in hulle eie oë ondermyn. Daarom is dit nou vir hulle 'n tyd van aksie. Dit word nou 'n tyd van vasvat. Dit is wat nou in die ontstaan van die jong gemeente ontvou. Selfs na al die wonderwerke en die baie mooi boodskappe van genade, die mooi preke oor hoop, word hulle nie gespaar van hierdie mense met haat in hulle harte nie. Die kerk se vyande word gedrywe deur bose planne en deur menslike emosies. As ons so praat, as ons so lees, dan wonder ons, dan vra ons vir onsself, hoe kan so iets toch gebeur? Die kerk doen dan mooi dinge, goeie dinge. Dis ons nie reg nie. En wat meer is, dit raak nou selfs vir die kerk gevaarlik. Dit raak 'n risiko vir diegene wat die mooi boodskap van die lewe en die hoop wil uitdra. Mense wat mooi boodskappe uitdra, begin probleme kry. Hoe moet ons dit toch verstaan? Is daar dalk iets wat ons vandag by daar die eerste gemeentes kan leer? Iets wat ons kan bemoedig in swaar tye, tye van teestand en van weerstand, onregverdige weerstand. O ja, broeder en suster, ons leer nie maar bloot in hierdie deel van die geskiedenis dat ons altyd maar haat van sekere wêreldse sfere en wêreldse magte kan verwag nie. Nee, meer nog, by dit leer ons ook hoe dat God selfs daardie haat kan gebruik die haat van die kerk se vyande kan gebruik om op die einde sy eie almag en sy glorie te openbaar. God word nie verras deur die haat van die vyande van sy kerk nie. Hy verskyn tot ons redding. Hy sê ook wat ons in so 'n situasie moet doen. En hy eis dat ons altyd selfs in sulke moeilike tye aan hom gehoorsaam moet bly. Daarom gaan ons nou vandag saam met u hierdie gedeelte behandel en ons gaan luister hoe dat die vroeë geskiedenis van die kerk vir ons leer hoe dat die Here se hand altyd in sy kerk betrokke bly. En daar is dan in hierdie geskiedenis drie sake waarop ons
gaan let. In die eerste plek gaan ons kyk, gaan ons sien hoe dat die Here tussenkom. Tussenkoms van God tussen die kerk en die vijanden van die kerk. Daarna hoor ons hoe die Here vir sy kerk in so 'n situasie 'n opdrag gee. En in die laaste plek hoor ons derdens die groot vereiste, die vereiste wat God vir sy kerk stel. Die tussenkoms van God, die opdrag van God, die vereiste van God. Dit leer ons in hierdie deel van Handelinge 5. Kom ons begin dan in die eerste plek en ons let dan op die tussenkoms, hoe God in hierdie situasie ingryp. Nou, broeder en suster, Annas die hoëpriester het niks geleer uit die vorige verhoor van Petrus en Johannes net 2 hoofstukke terug in die boek Handelinge nie. Hy het ook nie gesien hoe dat God sy hand van bewaring heeltyd by sy kerk was nie. Dis dinge wat hom net eenvoudig nie opgeval het nie. Want sy jaloesie en sy afguns dryf hom om die suksesse wat die apostels beleef het te keer. Die Sadduseërs kom ook nog verder om hom op te steek. Hy moet sommer die volledige Joodse raad oproep, saam met al die oudstes van die volk daarby. Nou gaan hulle spiere bult. Annas reël ook toe sommer dat die wagte van die tempel die apostels gaan vang en vir die nag in die tronk stop, die nag voor hulle verhoor. Dit sal hulle leer. Dit sal hulle leer om hulle monde te snoer. Die boodskap van die opstanding uit die dood is 'n storie wat onmiddellik gestop moet word. Die Sadduseërs wat vir Annas kom opsteek, glo juis nie in hulle belydenis in 'n lewe na die dood nie. En as hierdie storie van die lewe na die dood en die opstanding uit die dood versprei, wat gaan van hulle party word as al die mense stadig aan teen hulle begin draai? Ag, die wêreld, broeder en suster, die wêreld dink dat hulle die waarheid kan toesluit, dat hulle die waarheid in hegtenis kan neem. Hulle dink jy kan wagte aanstel om te kyk en om te keer dat die waarheid net nie kan uitkom nie. En hulle sal selfs, moet dit nie vergeet nie, hulle sal selfs geweld gebruik as hulle voel dit raak vir hulle nodig. En dit gebeur vandag nog baie, op baie plekke, die hele wêreld oor. Maar niemand sluit 'n deur of 'n hek voor God nie. Sy kerk is ook nie uitgelewer aan die giere en die egos van wêreldse heersers en wêreldse grootmanne nie. Want God tree in. Hy kom tussen sy kerk en haar vyande in. Hy toon sy almag. Dit leer ons vandag. Hy is 'n redder. Hy is 'n bevryder. Hy bevry op sy manier en op sy tyd. En ons moet dit nie net weet nie. Ons moet ook altyd op sy bevryding wag. Vir sy tyd, vir sy manier. Met geduldige
volharding moet ons blijven vertrouwen. Ons noem dit geloof. En wanneer sy genadige hand dan vir jou op een oomblik ruimte gee, dan moet jy erkenning gee vir watter wyse hy jou ook al verlos het. Hoe dit hom ook al behaag het om met jou te handel. Ons lees hier van God se groot mag teenoor die weglaatbare mag van mense wat vermoed het hulle het mag. Al wat die Here nodig het, lees ons in hierdie deel, al wat hy nodig het om te doen is om net een engel uit sy hele legioen van engele te stuur om die Joodse raad te skok en om vir hulle die raaisel van hulle lewens te gee. God se tussenkoms veroorsaak vir hulle die grootste, die onverklaarbaarste verbasing. Die wagte was nog op hulle pos. Daar was ook niks gebreek nie. Die gevangenis is echter skoonveld. Kom u achter, broeder en sister, dat hulle allemaal so blind is, dat nie een eers achterkom, dat daar een moontlikheid is, dat hier eintlik sprake is van een wonder van God nie. Dit val niemand op nie. Al is dit hoe een uitsonderlike gebeurtenis, hoe ironies, die raadsaal van die Sanhedrin sit volgepak met almal wat opgeroep kan word, maar die gevangenis se sel is leeg. Nog groter is hulle verbasing toe hulle hoor die apostels het toe nie gevlug nie. Hulle is nie in die sel nie. Hulle is ook nie voortvlugtig nie. Die apostels is in die tempel. Hulle is besig om die mense te leer. Hulle staan daar vir almal om te sien. Hulle preek precies daar waar hulle gister opgehou het om te preek. En steeds sien hierdie klomp aanklaers glad nie vir God raak in hierdie hele gebeurtenis nie. Hoe ironies, wanneer God tussenkom, broeder en sister, daai oomblik draai die bordjies baie gauw om. Met geweld het hulle die apostels laat vang. Nou vrees hulle self geweld. Hulle is nou so rustig, want hulle sê, hulle is bang dat die mense hulle met klippe sal gooi. Saggies, lees ons, laat haal hulle die prisoniere. Hoe pathetisch. Die mens moet God nooit onderskat nie. En moet hom vooral nie miskyk nie. Vooral nie wanneer hy tussenkom en wanneer hy vir sy kerk intree nie. Nadat die Here sy tussenkoms so wonderlik geopenbaar het, lees ons verder. Nou lees ons hoe dat hy vir sy kerk 'n besondere opdrag gee in die tweede plek in hierdie geskiedenis. Wanneer God so ingetree het, het hy natuurlik ook dadelik 'n boodskap vir sy apostels. God se bring dan ook hierdie opdrag, hierdie boodskap. Ons lees, hy laat die apostels vry en net voor hy vertrek, gee hy vir hulle die volgende boodskap.
gaan staan in die tempel en verkondig aan die volk die volle boodskap van hierdie nieuwe lewe. Met andere woorden, dit is duidelijk, die sin wat die engel gebruik, kanselleer precies die opdracht wat die hoëpriester gegee het. Dit wat Annas gesê het, hy het gesê, hulle moet swyg, en God sê, hulle moet spreek. Dit is ook opmerkelijk dat die Engelse boodskap begin met die twee woorde gaan staan. Ons sal in Afrikaans mooi kan sê, gaan kry 'n staanplek. Ons praat ook van gaan staan jou man. Met ander woorde, preek met oortuiging en moenie bang wees nie. Kyk, die tronkdeure kon jou nie eers terughou het nie. Jy hoef glad nie bekommerd te wees nie. Hulle moet sien hoe jy preek. Almal, sonder terughouding, so sal mense vir julle en julle boodskap respek kry. En nogal in die tempel, dis daar waar julle begin. En dit is precies hoe Jesus gemaak het, wat hy gedoen het, toe hy op aarde was. En dit is hoekom ek vir julle oopgesluit het, sodat julle kan gaan werk. Met ander woorde, jou vryheid het 'n rede. Jou rede, jou doel, jy moet gaan preek. Dis hoekom ek jou vry maak. Daarom moet ons vandag een ding besef, broeder en suster. Stil kerke is 'n skande. Mense wat vry geraak het, wat dink hulle is vry gemaak om by die huis te gaan sit. Daai mense kom maar net so wel in die tronk gebly het. Daai mense verstaan nie hulle vryheid en die doel van hulle vryheid nie. En daarom gebruik hulle dit ook nie om van hulle bevryder te praat en vir sy kerk uit te kom as bevrydis nie. Verder sê die engel ook, hulle moet preek. Oor wat? Oor die nuwe lewe. Nou ja, waaroor gaan die lewe? Nogal 'n goeie vraag, nie waar nie? Weet jy waaroor gaan die lewe regtig? Die ware lewe gaan oor die lewe wat Jesus gebring het. Met ander woorde, die lewe wat nie deur die dood geraak kan word nie. En dit is wat jy moet gaan vertel. Jy moet daardie lewe deur jou boodskap en deur jou voorbeeld gaan verduidelik. Deur jou getuienis moet jy dit gaan bevestig. En jy moet self daardie lewe en die inhoud daarvan moet jy bestudeer. En jy moet dit bestudeer in geskrifte wat die toets van die tye deurstaan het, wat hierdie leer van Christus verduidelik. Kom ons luister nog na die engel. Hy sê die volle boodskap, dis die woord wat hy kies. Preek die volle boodskap. Met ander woorde, moenie terughou nie. Bring daai goeie nuus. Maar moenie preek soos die fariseërs en soos die wetsgeleerdes nie. In die hande van die priesters het geloof en godsdiens vyande van mense gemaak.
Mense is sleg gesê en afgekraak. Mense is daaraan geleer om te buig voor belangrike figure. En mense moes om godsdienstig te wees reels nakom wat ander mense uitgedink het, wat ander mense verfyn het. Trotse persone met status, met mantels. Dit is alles goed wat deel geword het van die geloofsgemeenskap. Maar nie hierdie nuwe prediking by die tempel nie. Hierdie nuwe prediking het gepraat van bevryding, van oorgawe. Hulle het van God se liefde en van God se genade geleer. Hulle het verduidelik van 'n kerk wat omgee vir mense. Mense se geestelike welstand, mense se insig, mense wat hoop kry, vir hulle toekoms. Dis die prediking wat nodig is. Dis voor daardie koning wat mense moet buig. En dit is die volle boodskap wat die engel van praat. Dis die volle waarheid. Dit is die ware koning wat hier praat en wat hier werk. Dis die opdrag van die engel. Kry 'n staanplek vir die waarheid, vir die nuwe boodskap wat die wêreld moet bring. Die kerk moet 'n platform wees vir die waarheid van die nuwe lewe. Maar interessant genoeg, broeders en susters, om dit suksesvol te kan doen, is daar egter een groot vereiste waarvan Handelinge 5 ook vir ons vertel. 'N vereiste wat ons ook hier by die apostel leer. Sekerlik die heel grootste vereiste vir die kerk van die Here om tot vandag toe nog te moet verstaan. Kom ons sluit dan af in die derde plek deur te hoor wat Handelinge 5 vir ons vertel van die groot vereiste wat God stel. Nou, dis so opmerklik as ons hierdie geskiedenis verder lees. Daar was een groot verskil tussen die afgunstige en jaloerse lede van die Sanhedrin aan die een kant en die apostels aan die ander kant. Ja, die apostels was vervul met die Heilige Gees. En die Joodse hooggeplaastes, hulle was vervul met die gees van naaiwer en van afguns. Vol jaloesie het hulle gesit en planne maak, want hulle het bedreig gevoel. So onnodig. Hulle het so pas 'n Pinksterfees van haat belewe. En dit op sigself het hulle hele oordeel so sleg beïnvloed. Hulle het hulle eie agenda naderhand vol passie en vol ywer begin volg. Want hulle het self oorskadu begin voel. Daar het 'n vreemde bose gees van jaloesie in hulle wakker geword wat in hulle geleef het. En dit het veroorsaak dat hulle glad nie meer die God van hulle vaders se hand kon raak sien in die loop van al hierdie gebeure nie. Ongehoorsaam aan hulle eie oudtestamentiese profete gaan hulle steeds voort met hierdie verhoor. Geestelik afgestomp kyk hulle nou selfs die wonderwerke voor hulle eie oë mis. God se bevryding val hulle glad nie eers op nie. Die manier hoe God hier ingryp, hulle sien dit net nie raak nie. Hoe ironies, ag broeder en suster, hoe ironies is dit tog nie.
Godse engel het die apostels bevry. Hier staan daar die apostels nou voor die Joodse raad. Niemand kan verklaar hoe dit gebeur het nie. En steeds sit die Sadduseërs daar in hulle raadsgestoeltes. Hulle glo nie eers dat engele bestaan nie. Hulle ontken dat engele die apostels kon bevry het. Hulle ontken alles wat reg voor hulle eie oë afgespeel het. U weet, hierdie wêreld, broeder en suster, het al vir ons geleer. Mense kan later aan so slim en so selfversekerd raak dat hulle in die waarheid kan vasloop sonder om dit te erken. En steeds bly hulle ongehoorsaam aan God. Hulle kan net eenvoudig nie die waarheid sien nie, want hulle wil nie meer nie. Kom u achter, die Sanhedrin kom eweskielik baie swakker oor. Hulle herhaal nou maar net bloot hulle vorige klagtes en hulle dreigemente. Hulle het nie eintlik iets om te wys nie. Ja, hierdie bravade van hulle is nou 'n bietjie getemper. En dan is dit die oomblik wat Petrus en die ander apostels begin praat. Hulle soek vrede met almal. Maar hulle word hier in 'n onmoontlike situasie geplaas. Hulle word in 'n situasie geplaas waar hulle nou moet kies. En wat gaan hulle nou doen? Die antwoord is juist die groot les vir die kerk. Vir die kerk wat nog sou kom. En hier kom die pragtige antwoord. Ons moet God meer gehoorsaam wees as mense. Ja, selfs al die belangrike hoë persone in gesagsposisies, wat dit vir ons baie moeilik kan maak hier op aarde. Ons moet God meer gehoorsaam wees as hulle. Gemeente, in hierdie gedeelte van Handelinge 5 is daar 6 groot belangrike lesse, belangrike momente wat die kerk van die Nuwe Testament moet raak sien, moet verstaan en nooit moet vergeet nie. 6 lesse wat deur die hele tyd van die kerk van die Nuwe Testament tot en met die wederkoms geldend sal wees. En ek gaan dit nou vir u kortliks opsom. Nommer 1. Wees God altyd gehoorsaam veel meer as onredelike menslike gesag. Die kerk mag dit nooit vergeet nie. Nommer 2. Jy as kind van God, die kerk, God self, het die hoogste aanspraak op jou loyaliteit en op jou onderdanigheid wanneer jy moet kies. God het die eerste aanspraak op jou. Nommer 3. Alles wat ons is en het, is aan God te danke. Alles. Dink daaraan voor jy kies. Nommer 4. Onthou, jou hele toekoms hang van God af. Jou hele toekoms is in sy hand. Mense kan vir jou niks beloof nie. En mense kan jou ook nie dreig nie. Nommer 5. Ons moet ons alles heel eerste aan God bied.
Hij krijgt altijd, altijd die voorkeur. En die laatste in nummer 6. Onthoud, als jij aan God gehoorzaam is, zal jij altijd die recht aan jouw kant hebben. Zelfs al lijkt dit soms of dingen dat tegen jou gedraai het. Hij zal tussenin kom en hij zal red. Zonder dat je dit verwacht, zelfs misschien zonder dat je dit ziet. Broeder en zuster, reeds in die vroegste kerk het het uitgewys dat die Satan die Here haat en dat die Satan die Here se kinders en die Here se kerk haat. Laat ons daarom nooit naïef raak en dink alles sal mooi loop met die kerk. Ons moet maar net altyd probeer om iets goeds te doen en ons moet maar net altyd probeer om mooi dinge te sê, dan sal die pad reg loop. Moet nooit so naïef raak nie. Die eerste gemeente het vir ons gewys genadige mooi boodskappe en wonderwerke. Dit beïndruk nie die duivel nie. Dit maak hom kwaad. Ons opdrag is dus om realisties te wees en om, soos die engel gesê het vir die apostels, om op te staan, om 'n staanplek vir die waarheid in hierdie wêreld te verseker. Volg daarom jy die opdrag van die engel. Gaan staan en bring die boodskap van die nuwe lewe. God se vyande, hulle sal heel wat later, ja, te laat agterkom. Dat ons lankal die vryheid ontvang het, sonder dat hulle dit enigszins eers besef het. Want God het toe hulle haat so gebruik dat sy almag op die einde tot voordeel van sy kerk en tot eer van hom sigbaar geword het. Amen. Kom ons buig ons hoofde, dan dank ons saam. Ons getroue hemelse Vader, Here onse God, ons loof en ons dankie dat U selfs in die swaarste tye altyd by U kerk bly, dat U ons vergesel, dat U betrokke bly en dat U verskyn as 'n God van redding en van bevryding. Ons bid dat U daarom ook in hierdie tye wat verbye tye van beproeving is, tog vir ons in U redding sal verskyn, want ons sit ons hand in U hand. En in die gebed kom ons om vanoggend by U te skuil. U is vir ons 'n rotsvesting. U is vir ons 'n plek van veiligheid. Wil U ons dan in hierdie dag vergesel? Gebruik ons in U kerk. Laat ons altyd U waarheid met ons lewens en met ons getuienis uitdra. Die waarheid van die nuwe lewe. En vul ons met U Heilige Gees, sodat ons ook teen die kragte van hierdie wêreld in U naam kan oorwin. Seën ons die wat die voorreg het om saam met ons geliefdes te wees in verkeer. Wil U hulle self omring met U teenwoordigheid en met U liefde. Gee vir ons daarom die vreugde van U heil en die blydskap van die geloof. Ons bid dit om Christus ons Here ontwil. Amen. Ek dankie dat jy ingeskakel het. Na ons uitsending is ons snapscan weer beskikbaar vir u op u skerm en ons waardeer u bydra wat vir ons belangrike kollekte sal gaan. Die Here seën u en ek groet u. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Totsiens.